Welkom terug. Probleemdiere kan jaarliks miljoene rande se skade op plase aanrig. Daarom roep talle boere nou Jan Gun se hulp in om indringers te verjaag. Die bobbejaan en roofdierverskrikker is die skepping van die boer Ernst van Zyl. Met sy fopgeweer en effens gekruide taal duld Jan Gun geen molesmakers in wingerde, boorde, landerye en veekampe nie. By Nampo is boere gasvryheid aan die orde van die dag, behalwe as jy dalk vir ene Jan Gun tegekom het. Maar die ongesukkelde boer wat kort sy stem oor probleemdiere dik maak, het 'n baie belangrike werk. Goedsek, bobbejaan, vandag stuur ek jou bakveld toe. Die bobbejaan het ons mal gemaak. Hulle breek vrugtebome af, hulle doen skade, en in die groot droogte het hulle begin om ons lammers te vang. En dit kan die mensie toelaat hier. En al wat gewerk het, is ek fysisk daar staan met die geweer. Nou, ek kan nie die heel dag daar staan nie, en hulle hou dop. Die oomblik as ek weg is, dan is hulle weer terug. So het Jan Gun 4 jaar gelede gestalte gekry. My seun het 'n tekening gemaak van 'n kwaai man. Ek het hom gevra om vir ons 'n tekening maak. En toe, 'n beeldhouwer met die naam van Pieter du Plessis. Hy het toe die Jan se kop gemaak. Maar ja, ons het maar vir Jan probeer goeie Afrikaanse woorde gebruik, soos daai. En ja, dit is my stem, en ons het maar gedink, dis maar die goed wat ek gewoonlik op die bobbejaan sal skree, of wat boere op bobbejaan sal skree, is hulle jou goed verniel. Danksy 'n sonpaneel is hy dag en nag op sy pos, en landwyd hou omtrent 40 janne al op plase wag. Die bobbejaan is 'n onnoosele ding. Hy kan in 'n boom inklim en 'n neet van die boonste takke afhaal, maar op pad op breek hy al die takke af, en dis so 5 jaar wat vernietig is in 'n paar minute. So ons besef ons moet iets doen, en toe besef ons daar's 'n Jan Gun op die mark, en ons het nou 3 van hulle in die boorde. Die aksie is absoluut fantasties. Ek moet sê ons het 'n groot verbetering in die hele situasie gesien. Boonop kan Jan Gun indringers dekades lank om die bos lei. Sy lewensverwagting is basies dieselfde as die boersin. Die glasvesel sal baie baie jare in die son en die wind en in enige weer hou. Verflaks gee pak jou verdomde uitpaarsel. Eugenie Griegen, Ianis, Nampo Park buite Bothaville.